je moet recht praten met haar, man. Ik ga heel duur op die bar. Ja. Je moet hier van iPads doen, iPads is waar. Ja, dat is alleen werk. Ja, de rest is goed. Too good. Hé, hè? Mooi, goed. Wat zei je? Kan denk ik. Net zo. Hierdie dinge boete, man. Nie waar nie. Kijk, ek sien ons lang al aan die straat is gestap, man. Kijk. Jy gaan nou in die Bona verskyn op die voorblad. Ja, morgen is goed. Ek het nog nooit so geconcentreerd as ek sluk nie. Sit bly nie saam nie. Dis dan 'n werk kry jy maar. Maak ek nou maak ek al Je glas beetje laat zak. Ik kan je glas beetje laat zak. Hoe ras het my nie op my gereeld af, man. Ja? Ek ken jy my af. Jy moet hierdie slapende kleintjie ook afneem. Ja, ik zal. Ek sê eendag as sy groot sien is koud. Hoe ras nou net die kwyt vriende raak het, dan ons het nooit weer sien. Want ek dink dit sal kinderagtig wees. Ja. Dus ik vraag van jullie naar die dag van dat ik vraag Ik kan wel een beetje harder praten. Ik kan blij dat mama alleen nog limonade bij gegooid. Nog eet wijn en syrah. Dus, eet wijn en syrah. Al wat ik net viel van maar nou die met iemand dronken. Sponge, ja. Ja, geef me Heeft een. dit nou